jou toe van die oop vlaktes daar van die Vrystaat tot hier in die ateljee. Ons gunsteling skaapboer Rigaan Rossouw het pas sy splinternuwe liedjie. Ai, amper sê ek ai. Ai. Jy het dit gesê Ai. want Raas het vanmôre gesê ai, die reën. Yes. Baie geluk met hierdie nuwe song van jou, man. Al kom die Pieter. reën. Lekker om hier so te wees. Lekker om hier so by julle te kuier. Een van ons eerste gaste in ICW. Ja. Amper 'n jaar later, né? Amper al 'n jaar. Ek dink ons staan op maand nommer 10. Ons is amper daar. Ons is Dis amper crazy. daar, my vriend. Dis lekker om hier te wees. Hoor hierso, ek hoor jy het 'n groot hierdie liedjie het 'n groot rol gehad in jou onlangse verloving. Ja. Ja, so die liedjie gaan basies oor die oploop. Jy weet, om vir daai persoon, ek dink almal kom op 'n stadium in die verhouding waar jy moet so 'n bietjie begin praat oor, hoorie, om die dame gerus te stel ook. En jy wil dit graag doen, dan vir haar sê, hoorie, die dinge gaan in die rigting wat jy dink te doen. Maar ek weet nie of mense weet jy op 'n plaas is jy gebonde aan die reën om 'n ring te koop en om vir iemand te kan sorg, nee, maar dit gaan nie net oor die ring, dit gaan oor gaan jy na haar kan kyk. Ons is mans, ons wil graag na die persoon kan kyk. Toe sê ek net vir haar, hoorie, dit gaan gebeur. Die reën het net nog nie gekom nie. Al kom die reën 'n bietjie later en dit voel of die reën nog steeds nie gekom het nie. Jy sien. Maar ja, dit het toe gebeur in November het ons toe verloof Baie geraak. geluk. Baie dankie. En was dit ook met 'n binddraad ringetjie soos hierdie ene waarvan jy sing? Dit was met 'n regte ring gewees, maar in die liedjie praat ons van 'n binddraad ring. En ek sien nou praat julle van Valentynsdag geskenke Daar sy. vir iemand. So as jy nou vir iemand 'n regte ring gekoop het, baie onlangs, dan dink ek kan jy vir hulle nou vir Ja, 'n binddraadring 'n binddraadring gee. So hierdie een kan jy sommer self maak. Hierdie is nou 'n koperdraadring. So ek gaan nou 'n video maak op my socials wat ek vir al die manne wat platsak is voor hierdie Valentine's Day, gaan ek vir hulle wys hoe kan jy vir haar 'n binddraadring maak wat ook nogal iets beteken is met die hand self maak. So daar gaan baie moeite in Ja, in verseker. plaas van baie geld, ja. Jy gaan maar as jy nou regtig wil kyk of hierdie girl jou hart het, nê? As jy haar nou wil vra en jy is nou van die ouens wat nou al reeds 'n gekoopte ring in die kas het, dan gaan maak jy vir jou so 'n bindraad ringetjie en gee hom eers vir haar. En as sy dan flatter, En kyk dan wat is die weet jy. reaksie. Hoorie, maar dis gevaarlik, né? Dis 'n baie gevaarlike ultimatum om vir jouself te stel. So, maar ek dink try dit. Ja. Nee, ek dink ons moet dit doen. Luister die musiek vir jou ook lekker op die plaas geskiet en so aan. Ja, lekker op die Nice. plaas. Die ouens van Universal het plaas toe gekom. En ons het regtig net van gehad, hoor. Ons het 'n baie kort tydjie gehad. Jy weet mos hoe dit is. Dis daai golden hour. Maar jy moet 'n rukkie voor dit begin vir ingeval daar iets fout gaan aan daai tyd. So maar ja, ons het lekker En dan pret druk jy hom gehad tot daarso. op die laaste, daai laaste Tot op bietjie die lig laaste wat en jy dan kan kry jy kry. eintlik die mooiste goeder. So dit was ook die musiekvideo was 'n nabootsing van hoe ons verloof geraak het. Daar was nie enige fotograwe of ietsie. Ek het het gevoel daai oomblik waar dit gebeur, dis vir ons. Sy het 'n foto gelukkig geneem daarvan. My foon se battery was pap. Ek het nogal ek Dis die laaste waar jy gehoor dis het die met die laaste ding vraag. waaroor ek gehoor het. So toe probeer ons om dit 'n nabootsing te maak van net hoe dit gelyk het, want ek het ook nogal gedink, "Jesus, ja, dit is nice." Ek hoop sy waardeer dit en sy het dit baie waardeer. Less is more. Baie dankie vir die vinnige inloer. Die geselstyd het so vinnig verbygevlieg. Manne ja, gaan kyk uit vir hom al kom die reën, Rigaan Rossouw. Dis al van ons kant af vir vanoggend. Ons is môreoggend klokslag weer terug. Lekker dag.